Julle, vandag het ek 'n health and safety ou hierso, Jurgen. Jurgen is nou nie regtig so lank nie, maar Jurgen staan op 'n blik. En Jurgen het vir ons 'n paar dingetjies om te leer van 'n pilmasjien. Hy's 'n plaasmannetjie en plaasmannetjies is slim kinders. En nee. Ja. En Jurgen gaan nou vir ons sê waar dink hy is 'n pilmasjien gevaarlik? Okay. Right, ek gaan vir jou afneem en dan gaan ons kyk. Jurgen, daar waar jy nou kyk, met daai rollertjies daar binne, hoe lyk dit vir jou? Dit lyk baie gevaarlik, hoor. Nou, as sal ek 'n ander ou se hand vat en hier binne krap of wat dink jy moet ons maak? Nee, ons moet liewer 'n houtjie gebruik en hierso binne krap. Magtig. So dink jy 'n ou kan seer kry as hy met 'n houtjie krap? Nee. Nee, dis hoekom ons so sê. Right, kom wys vir my nog plekkies waar jy dink dis 'n ou kan seer kry. En ook moet nooit jou hand hierso onder indruk nie. Ja? Want anders dan gaan hy jou hand seer maak. Ja, want jou hand gaan daar ingetrek word. Ja, en waar sien jy nog 'n plekkie waar dit vir jou Ja, lyk? en hierso. Hierso ook, ja. Ja, hierso moet jy Yes, ook nie. sou Jurgen. As jy hierso gaan ingaan, dan gaan jou vingers plat gedruk. Dan gaan hy jou vingers plat druk. Well done. Okay, wys vir my en hier onder kan ek my hand daar indruk. Nee, ook glad nie hierso nie. Okay, en hierbo? Hierso. Nee, glad nie. Jy moet nou weer 'n houtjie gebruik. Wag laat ek vir jou 'n hou, kry die houtjie, maatjie. Daar sy. So as jy hier werk, krap jy met die houtjie al die tyd. Yes, ou Jurgen. Dankie, maatjie. Sê right reg. Right reg. Daar sy. Jurgen het nou vir ons verduidelik wat om te doen en wat te doen nie met 'n pilmasjien. Ja. Daar sy. Julle sê vir Jurgen dankie en julle moet ons Facebookblad like. Jurgen, wat's jou van? Koen. Jurgen Koen. So hulle moet by Jones Masjiene se Facebookblad kyk. Het jy al 'n Facebookblad, Jurgen Koen? Ook julle kan op Madeleine Koen. Madeleine Koen, dan sien julle vir Jurgen se goed wat hy doen. Is min mannetjies wat op hierdie ouderdom so slim is. Dankie, ou Jurgen, ou Jurgen. Dankie, maatjie.